Welkom. Jy luister na Kort en Kragtig met Fanie Myburgh. Kom ons word kragtig deur die woord. Skakel elke maandag tot vrydagoggend om 6 saam met my. Wat maak jou dag spesiaal? Want ek wil vandag met jou gesels oor vandag my spesiale dag. Wat maak jou dag spesiaal? Elkeen van ons het ons eie idees van wat maak ons dag spesiaal? Wat is vir ons spesiaal? Ek dink as jy 'n meisie is, is jou dag baie spesiaal as jou ou vir jou 'n bos blomme of chocolates bring. Ek dink jou dag is vir jou spesiaal as jy weet môre is 'n vakansiedag. Dalk is jou dag vir jou spesiaal as jy sê ek gaan 'n nuwe kar kry. Jou dag is spesiaal as jy sê ek gaan 'n nuwe besigheidsgeleentheid kry. Daar's 'n nuwe besigheid waarin ek gaan belê. Ek het nuwe saad gekry om te plant as boer. Ek gaan 'n nuwe rigting inslaan in my besigheid, 'n nuwe rigting in my boerdery. Ek en my vrou gaan trou, of ek en my man gaan trou. Dis ons troudag môre. Ons kind word gebore. Of ek gaan aftree. Dis nou ons aftrede, ons lank verwagte aftrede. Ek kan nie wag om op die stoep te sit en koffie te drink nie. Of weet wat, dalk is dit net die einde van die week, is dit dis vakansie. 'N Goeie oes. Wat maak jou dag vir jou spesiaal? En wat van as vandag nie een van daardie gebeurtenisse bevat nie? Wat van as hierdie dag van vandag nie 'n spesiale dag is nie, want niks van dit wat ek dink en wat ek voel my dag spesiaal maak, gebeur vandag nie. Elke dag is baie keer vir ons so morbied en nie lekker nie, want ons kyk na die wêreldgebeurtenisse. Ek dink die laaste tyd in ons eie land waarin ons lewe, as ons kyk na al die negatiewe dinge. Dit is petrolpryse en dit is die ekonomie in die algemeen. Dit is die politiek. Ag, daar is soveel dinge. Baie mense sê die weer is nie meer wat dit was soveel jare terug nie. In die wêreld is daar oorloë. Dit is die pandemie wat ons getref het die afgelope tyd. Daar is soveel negatiewe dinge wat die lewe morbied en nie lekker maak nie. Wat maak jou dag spesiaal? Wat gaan maak dat jy gaan sê ten spyte van alles wat gebeur het, vandag my spesiale dag? Ons sê baie maklik dat maandag is 'n blou maandag. Hoekom sê ons dit? Want dit is nie lekker nie, dis na die naweek. Dit is nie so lekker soos die naweek nie. Ons sê Dinsdag is ook nie lekker nie, want Dinsdag is te naby aan Maandag. Woensdag is ook nie lekker nie, want dit is eers die helfte van die week en dit is amper soos 'n afskeepkind. Jy weet, dit het ek ook al gehoor. Donderdag is nie te sleg nie, sê hulle. Maar dan kom Vrydag. O, hoe lekker is Vrydag. Maar as Vrydag gekom het, 3 slapies, dan is dit Maandag. En dit is ook nie lekker nie. Ons is baie keer negatief, dan sê ons het in 'n jaar se tyd net 14 dae verlof, maar 220 dae se werk. Ons het 14 dae vakansie by die skool, maar ons moet 90 dae weer skool gaan. Watter een klink die slegste? Die vakansie van 14 dae of die 90 dae? Dis nie spesiaal nie. Ek kry vandag my salaris. Ek is net vir 'n oomblik bly. Dit hou nie eers vir 'n dag nie. Want as môre gekom het, dan lyk dit weer soos eergister voor ek my salaris gekry het. Ek ken 'n kinderverhaal en vanuit hierdie kinderverhaal het daar vir my so groot waarheid gekom en dit is die kinderstorie van Winnie the Pooh. En julle ken mos die verhaal van Winnie the Pooh. Dit is mos nou die beer en die donkie en Piglet. Ek weet nie of daar nog karakters is nie. Ek het dit te lank terug gekyk of gelees daarvan so aan. Maar op 'n dag toe kom Winnie the Pooh by Piglet en hy vra: "What day is it?" "It's today," squeaked Piglet. En Winnie the Pooh sê: "My favorite day." Ag, ek weet daar is van julle wat dalk nou sê: kinderstories werk nie, kinderstories is nie reg nie. Ek kyk net vir 'n oomblik daar verby. Ek wil vandag
Ek wil vandag uit 'n geestelike perspektief met jou praat oor vandag, my spesiale dag. En toe ek hierdie reeltjie lees, toe kom daar vir my 'n geestelike waarheid in my hart op. Want in hierdie kinderverhaaltjie lê hierdie waarheid vir my vasgevang. Winnie die Pooh het geen spesiale rede om te sê of daar het geen iets spesiaal gebeur om te sê dat vandag my spesiale dag is nie. Winnie die Pooh het net gesê, vandag is my spesiale dag. Dit gaan nie vir Winnie die Pooh oor reën nie, dit gaan nie oor plant nie, dit gaan nie oor oes nie, dit gaan nie oor rentekoers nie, dit gaan oor niks nie. Hy sê net, vandag is my spesiale dag, vir geen goeie rede nie, want hy het besluit, vandag is spesiaal, omdat vandag is. Ek wil 'n skrifgedeelte met jou deel vir hierdie dag. Psalm 118 vers 24 sê, dit is die dag wat die Here gemaak het. Laat ons daaroor juig en bly wees. David sê dat ek gaan juig oor hierdie dag en ek gaan bly wees oor hierdie dag vir geen spesiale rede nie. Vandag is 'n spesiale dag. Vandag is nie 'n spesiale dag omdat ek my salaris gekry het nie. Vandag is nie my spesiale dag omdat ek trou nie. Vandag is nie my spesiale dag omdat die vakansie aangebreek het of ek afgetree het of dat ek 'n fantastiese oes gehad het nie of omdat my besigheid so goed vaar of omdat ek hierdie nuwe geleentheid gekry het nie of omdat ek dit in 'n nuwe werk gaan instap nie of omdat dit reën of dit sneeu of al hierdie fantastiese wonderlike dinge nie. Nee, David sê, ek is bly oor vandag, ek juig oor vandag, omdat God dit gemaak het. Omdat God dit gemaak het, daarom juig ek. Omdat God dit gemaak het, daarom is ek bly. Daar is geen spesiale rede nie, maar God het dit gemaak. Dit is om te lewe vanuit 'n geestelike perspektief. Om God raak te sien in dit wat jy vandag beleef. Vandag is dalk nie jou aftrede dag nie. Dalk sien jy so uit na jou aftrede, maar dit lê nog 10 jaar vorentoe of 5 jaar vorentoe. Jou liggaam begin vir jou kennis gee, maar dis nog 5 jaar. Die vakansie is nog oor 6 maande. Al voel dit vir jou, nadat jy teruggekom het van vakansie, dat jy nou eers 'n vakansie nodig het, dat dit lê nog vir jou voor. Die uitdagings by jou werk, die uitdagings met jou werkgewer, die uitdagings met jou werknemers, die uitdaging wat jou oes aanbetref, die uitdagings wat jou beleggings aanbetref, al hierdie dinge, die natuur, alles lyk vir jou absoluut negatief en jy wonder, wat maak my dag spesiaal? En ek wil hê jy moet vandag 'n bietjie verder kyk, ek wil hê jy moet dieper kyk, ek wil hê jy moet verby kyk, ek wil hê jy moet oor alles kyk. Ek sê nie, jy moet ignoreer van wat alles rondom jou gebeur nie, maar ek wil hê jy moet gaan stilstaan en jy moet kan sê, vandag is my spesiale dag, want die Here het dit gemaak. Wat van dat jy sê, vandag is my spesiale dag, want God het dit gemaak, en as God het gemaak het, dan is God in beheer. Ek kies om te juig en bly te wees daaroor. Ek kies dit. Ek wil jou aanmoedig. Gryp hierdie dag aan met geloof en vertrou God dat wat ook al vandag gaan oplewer, ten goede sal het uitwerk. Ek wil hê jy moet jou gesindheid verstel vandag. Ek wil hê jy moet met 'n vars gesindheid hierdie dag aanvat. Al lyk dit hoe sleg, al lyk die omstandighede hoe die mekaar, al lyk alles hoe die mekaar, weet wat, al val alles rondom jou in mekaar. Ek wil net vir jou sê, juig daaroor. Wees bly daaroor. Want God het hierdie dag ook gemaak. Hierdie dag waarin alles verkeerd lyk, het God ook gemaak. Ek sê nie dat God het al hierdie negativiteit geskep nie. Nee, ek sê vandag het die son opgekom. Vandag skyn die son. Vandag word vandag genoem, omdat God jou 'n geleentheid gee om asem te haal. God het mense rondom jou gesit, God het besigheidsgeleenthede daar gesit. Daar is 'n rand en 'n sent in jou sak. Daar is mense wat vir jou lief is, jy het 'n werk om na toe te gaan. En al lyk dit nie reg nie, en al lyk dit nie goed nie,
maak 'n besluit en sê ek kies vandag om te juig en bly te wees oor hierdie dag, want God het dit gemaak. Mag hierdie dag vir jou 'n uitskiedag wees. Mag dit vir jou 'n goeie dag wees. Nie omdat jy goed is nie, nie omdat jou baas vir jou goed is nie, nie omdat jou werknemers vandag hulle absolute 100% hulle kant bring nie, nie omdat die ekonomie se kop opgetel het nie, nee. Vandag is jou spesiale dag, want God het dit gemaak. Lewe vanuit daardie geestelike perspektief. Alles wat mooi is vir hierdie dag, mag die Here jou seën, mag jy sy guns ervaar. Tot 'n volgende keer.